Om op ons pos te bly as gelowiges, trek ons God se wapenrusting aan. En ons doen dit bidend. Ons doen dit in gesprek met God. Gebed is waar ek en God saam gesels oor waarmee God besig is en wat my rol daarin is. C.S. Lewis het gesê, "I don't pray because it changes God, I pray because it changes me." Ek bid nie sodat God sal anders wees nie. Ek bid sodat ek sal anders wees. En daarom is dit so wonderlik dat Paulus hierdie gedeelte afsluit en sê, bid ook vir ander gelowiges. Bid dat ander gelowiges ook vandag op hulle pos sal bly. Bid dat my man, my vrou, my kinders, my ouers, bid dat my kollegas wat ek ken, wat ek weet gelowiges is, dat hulle vandag op hulle pos sal bly, dat hulle vandag hulle geloof sal lewe. Sien, as ek vandag bid vir my man, vir my vrou, vir my kinders, dat hulle vandag hulle geloof sal uitleef, dan gaan ek sensitief wees daarvoor en dan gaan ek ook my deel doen. As ek vandag bid dat my kollega by die werk vandag op sy of haar pos sal bly, dat my kollega hulle geloof vandag sal uitleef, dan sal ek dit ook begin raak sien en dan sal ek ook vir hulle daarvoor krediet gee. Dan sal ek ook saam met hulle daaroor begin gesels en dan sal ek begin vra, maar hoe kan ons dit saam doen? En dan sal ek dit ook begin doen. En uiteindelik begin ek anders te dink en uiteindelik begin ek anders op te tree, omdat ek bid vir mense wat ek ken, wat gelowiges is, dat hulle op hulle pos sal bly. Wie is die gelowiges wat jy ken in jou gesin, in jou huwelik? En hoe bid jy vir hulle? Hoe bid jy vir hulle in hoe hulle in jou huis hulle geloof uitleef? Dit sal gebeur as ek en jy elke dag bid, Here, dankie dat my man en vrou gelowiges is. Ek bid dat hulle vandag hulle geloof sal uitleef. En wys my hoe ek hulle kan help. Dit sal gebeur as ek en jy elke dag bid, Here, ek bid vandag vir so en so saam met my werk. Hulle is gelowiges. Ek bid dat hulle op hulle pos sal bly. Ek bid dat hulle hulle geloof sal uitleef. En ek bid dat U vir my sal wys hoe ek hulle kan help. Hoe gaan ek en jy vandag saam met ander ons geloof uitleef? Here, dankie vir die gelowiges in my lewe. Dankie dat ek nie alleen is nie. Here, ek bid vandag vir hulle. Ek bid dat hulle op hulle pos sal bly. Ek bid dat hulle hulle geloof sal uitleef. En ek vra dat U vir my sal wys hoe ek hulle kan ondersteun, hoe ek hulle kan help, hoe ek hulle kan bemoedig, hoe ek hulle kan aanmoedig. Maak my oë oop vir geleenthede. Gee my die moed en die wysheid om hulle vandag sterk te maak waar hulle besig is saam met my, met U werk. Amen.